Oral lees ek uit Efesiërs 2 vers 10. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om in hierdie lewe aan hom te wy en om goeie dade te doen waarvoor hy ons bestem het. As ons hierdie skrifgedeelte lees vanmôre, word ons herinner, ons is geskape vir goeie werke, wat deur God voorberei is. En weet jy, ons gaan elkeen vergoeding kry vir dit wat ons doen hier op aarde. En elkeen van ons gaan daar voor die Here staan en hy gaan sê ja, goed gedoen of nee, nie goed gedoen nie. En ons te kies elke dag, of om te stres, om te worry oor al die goed wat in ons lewens aangaan, of te sê, Here, ek fokus op U vandag, ek kyk na U, wat is die dade wat U al vir my vooruit bestem het, wat ek nodig het om te doen. En is so makkelijk om van struik af te gaan en verkeerde goed te doen, maar kom ons doen vandag wat die Here wil hê ons moet doen. Kom ons teken op en sê, Here, hier is ek, gebruik my om U koninkryk ten toon te stel hier op aarde. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk. En Here, dankie dat U ons al reeds vooruit bestem het vir goeie dade. En mag ons in hierdie dag 'n keuse maak en sê, Here, ek begin om goeie dade te doen tot voordeel van die koninkryk. Om te weet, eendag sal ons elkeen vergoed word vir die dade wat ons gedoen het hier op aarde. In Jesus Christus naam.